Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se oordeenking. Ons is dankbaar teenoor die Here dat ons die voorreg het om as medegelowiges rondom sy woord te kan stil word. Dat ons ook mag hoor dat die Here met ons praat. En hy roep ons op tot 'n nuwe lewe wat hy ons voorniet gemaak het danksy die verlossingswerk van Jesus Christus. Ons skriflesing vanoggend kom uit Jakobus hoofstuk 4. Ons gaan daarvan vers 17 saam lees. As iemand weet wat die regte ding is om te doen en hy doen dit nie, is dit sonde. Ons kan deurlopend in die boek sien hoe sterk die klem geplaas word op die verhouding tussen woorde en dade. Dit wat ons glo en bely is van geen waarde as dit nie oorgaan in dade nie. En hoewel die dade nie die bron is van ons geloof nie, vloei ons dade uit die geloof wat God in die mens opwek deur sy gees wat in ons werk. Hierdie dade gaan dus oor wat jy doen. Jou daaglikse optrede en alles wat jy doen, getuig van jou geloof. En daarom is die laaste vers hier in hoofstuk 4 'n baie ernstige vermaning, maar ook 'n oproep vir elke gelowige om te doen wat reg is. Jakobus werk vanuit die vertrekpunt dat die mens kan onderskei tussen reg en verkeerd. In Genesis 3 in die vertelling van die sondeval sien ons dat die mens wel nou die onderskeid kan tref. Die mens kan dink en besluit of iets reg of verkeerd is. Jakobus fokus dan op die toepassing van hierdie onderskeiding. Hierdie onderskeid tussen reg en verkeerd lei die gelowige dan om op te tree. En met die eerste oogopslag van vers 17 wil dit voorkom of daar een van twee opsies is. Doen wat reg is of doen wat verkeerd is. Daar is egter nog 'n opsie wat nie eksplisiet genoem word nie, maar wat ons ook in berekening moet hou. Om niks te doen nie. Om te kan onderskei tussen reg en verkeerd en om dan niks te doen nie. Die oproep is dus nie in die hele brief om nie die verkeerde te doen nie, maar spesifiek om die regte ding te doen. Ons moet dus nie die negatiewe verbod as die vertrekpunt gebruik nie, maar liewer die klem plaas op die positiewe opdrag. Gaan en gaan doen wat reg is. En op hierdie wyse word gelowiges dan opgeroep om dinamies op te tree. Dit is nie genoeg om net nie die slegte te doen nie. Dit is van geen waarde as die regte optrede nie nagejaag word nie. Om in God te glo en God te bely is goed en dit is reg. Maar net soos die verhouding tussen woorde en dade, beteken dit niks as ons nie reg optree nie. Ons agting en ons heilige ontsag vir die wet van die Here moet sigbaar word ook in die manier wat ek en jy optree. Dit beteken dat ek en jy aktief gehoorsaamheid najaag. Dit is nie genoeg om net nie moord te pleeg nie. Ons moet aktief streef om die lewe van ons naaste te bewaar. Dit is nie genoeg om die naam van God nie te misbruik nie. Ons moet dit ook nie goed praat wanneer dit wel rondom ons gebeur nie. Om verkeerd te doen is sonde. Maar om niks te doen nie is nie enigszins anders nie. Dit is ook verkeerd. Jakobus maak dit duidelik hier in vers 17 dat dit ook sonde is. 'N Ware lewende en groeiende geloof jaag dit na om te doen waartoe God ons roep. Dit beteken dat ek nie net God se liefde en genade bely nie, maar dat ek aktief gaan uitleef deur almal rondom my te bedien met dieselfde liefde van God wat hy ook in elkeen van ons bewys. Dit beteken dat ek deel in my oorvloed word met die Here my seën. Dit beteken dat ek nie terugstaan nie, maar die goeie stryd van die geloof stry. Kom ons antwoord deur saam te sing Skrifgebruiking 18:7. Ons gaan daarvan vers 1 saam sing. In hierdie kosbare lied sing ons dat die hemel vir Johannes gewys word daar in Openbaring. Hy sien dit alles, hy beleef dit alles. En daarom is dit 'n herinnering en 'n versekering vir my en jou. Dat die koninkryk van die Here 'n realiteit is. Dat die ewige lewe vir elkeen van ons wag. En daarom jaag ons dit na om die goeie te doen waartoe die Here ons roep. Kom ons sing saam Skrifgebruiking 18:7 vers 1. Daarna gaan ons saam bid. Het my die stad geton, groot en van die hemel dan
Godse lig glans skoon, soos een kleurgesteente stralend, helder soos een kristallijn, wat in al sy klaarheid skyn. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dankie vir die kostbare voorreg dat u dit so duidelik in die skrif maak wat u van ons verwag. Hoe u ons roep om nuwe mense te wees wat nuut gemaak is dankse Jesus Christus. Dankie dat ons deur hierdie vernuwing, deur die leiding van die Gees ook in staat is om goed te kan doen. Dat dit 'n teken is van ons dankbaarheidslewe. Hoe ons nie net in ons dade teenoor u dankie sê nie, maar daardie dankbaarheid uitleef deur die mense rondom ons te bedien in die naam van die Here. Daarom vra ons in besonder, Here, herinner ons in elke oomblik van hierdie dag dit waarvan u ons verlos het. Dat ons die dood en die sonde nie meer hoef te vrees nie, maar werklik mag leef as oorwinnaars. Gee ons die krag om te doen wat reg is, om u daardeur te verheerlik. Ons kan hierdie dinge nie in eie krag bid nie, en daarom bid ons dit in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons koning en ons verlosser. Amen. In vanoggend se meelewingsmoment wil ek graag dan in besonder fokus juis op daardie geloof wat oorgaan in dade om te doen wat reg is. En daarom bid ons in besonder vanoggend vir die Here dat hy die geleenthede wat ons pad kom sal gebruik, dat hy ons oë sal oopmaak om vir ons perspektief te gee. Dat ons ook al die take waartoe die Here ons roep, bidden sal aanpak. Dat alles wat ons doen en sê, daardie dade vir ons geloof, dat dit in liefde gedoen sal word. Liefde vir God, maar ook liefde vir ons naaste. Mag die Here ons daartoe lei en mag elkeen van u 'n geseënde dag beleef. Tot ziens.